Kom ons sluit die oop. Here, soos ons nou die woord gaan oopmaak, vra ons dat u met elkeen van ons 'n ontmoeting het. Dat u ons harte sal oopmaak, dat u ons hande sal oopmaak en dat u ons voete gereed sal maak. Sodat ons as ons hierdie kerk verlaat sal uitgaan en gelei word. En dat ons sal gaan uitleef dit wat ons hier gehoor het. Dat ons nie vir u hier net hier los nie, maar dat ons dit wat ons hier hoor saam met ons neem. Here, ons bid dit alles in u grote naam. Amen. Vandag se teksgedeelte is Jeremia 18 vers 1 tot 11. Vir die van julle wat wil saamblaai, die woorde is ook op die skerm en ek lees vanoggend uit die 2020 vertaling. Vers 1. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Maak gereed en gaan af na die potterbakke se huis. Daar sal ek jou my woorde laat hoor. Ek het toe afgegaan na die potterbakke se huis. Hy was juis besig om iets op die potterbakkerswiel te maak. Maar die houer wat hy besig was om van klei te maak, het onder die hand van die potterbakker misluk. Hy het toe 'n ander houer gemaak, soos die potterbakker dit goed gedink het om te maak. Toe het die woorde van die Here tot my gekom. Is ek nie in staat om soos hierdie potterbakke met julle te maak nie, huis van Israel, is die uitspraak van die Here. Kyk, soos klei in die hande van die potterbakke, so is julle in my hande, huis van Israel. Een keer dreig ek om 'n nasie en 'n koninkryk uit te ruk, af te breek en ten gronde te laat gaan. Maar as daardie nasie teen wie ek die bedreiging uitgespreek het, hom bekeer van sy boosheid, sal ek jammer wees oor die onheil wat ek beplan het om hom aan te doen. En 'n ander keer het ek oor 'n nasie en 'n koninkryk, en 'n ander keer sê ek oor 'n nasie en 'n koninkryk, dat ek dit sal bou en plant. Maar as hy doen wat verkeerd is in my oë, deur nie te luister na my stem nie, sal ek jammer wees oor die goeie wat ek gedink het om aan hom te doen. Sê dan nou tog vir die manne van Juda en die inwoners van Jerusalem, so sê die Here, kyk, ek maak onheil gereed vir julle en beraam planne teen julle. Draai tog terug elkeen van sy verkeerde pad en laat julle doen en late goed wees. Net tot sover. Wie van julle het al gedink, julle hoef nou nie julle hand op te steek nie, maar wie van julle het al gedink dat julle lewe het nie noodwendig uitgedraai soos julle gehoop het of soos julle gedink het dit sou nie? Ons almal het ook sekerlik beleef dat lewe soms net skeef loop. Daar gebeur soms hierdie onverwagse dinge wat ons nie beplan nie. COVID gebeur. Ons word gediagnoseer met 'n lewensveranderende siekte. Ons finansies vat so 'n knou dat dit beïnvloed ons hele lewe. Lewe is nie aldag so eenvoudig nie. Maar dan lees ons vandag se teksgedeelte waar die Here ons nooi om saam met Jeremia te stap na die pottebakker se huis. Want daar het die Here nie net vir Jeremia boodskap nie, die Here wil ook iets aan ons kommunikeer. By die huis van die pottebakker sien ons nie net wat die pottebakker met die klei doen nie, maar daar sien ons ook wat die Here met ons lewe doen. Ons lewe wat ons soms voel net skeefloop of onverwags verander. So kom ons stap vanoggend saam met Jeremia af na die pottebakker se huis. Nou die boodskap wat vir Jeremia daar wag is nie 'n maklike boodskap nie. Jeremia het eintlik 'n baie moeilike roeping gehad. Jeremia moes gereeld vir hierdie volk boodskappe bring wat hulle nie aldag wil hoor nie of ja, of na gaan luister nie. En ons almal ken die Israeliete en hulle gewoontes. Kort verbreek hulle hierdie verbond wat hulle aan God gemaak het, dat hulle aan God gehoorsaam sal wees
en dat hulle hom as ware God sal aanbid. Maar dikwels kies hulle eerder afgode. Dikwels kies hulle eerder om op ander dinge te vertrou en hulle vergeet heeltemal van hierdie verbond met God. So die boodskap wat vir Jeremia wag by die potterbakke se huis is eintlik meer 'n waarskuwing vir hierdie volk dat God se oordeel op pad is. Jeremia moet hulle as te ware voorberei vir hierdie ramp wat hulle gaan tref. Maar nie net in ons teksgedeelte nie, maar ook in ander teksgedeelte waarsku God die hele tyd vir hierdie volk. Selfs in Jeremia 19 stuur God vir Jeremia weer na die volk toe en sê vir hom, vat 'n kleipot saam en breek hierdie kleipot voor hulle. En sê vir die volk, soos hierdie kleipot breek, so gaan hierdie stad breek. Die Here wil net hê met al hierdie waarskuwings dat hierdie volk net hulle lewe sal regmaak, dat hulle net sal bekeer van hulle slegte dade, van hulle verkeerde lewe. Maar hulle wil nie. Of hulle weet dalk nie eers wat die gevolge is van hulle dade nie. En Jeremia besef dit. Jeremia ken hierdie volk. Want in vers 12, die vers net na waar ons opgehou lees het, sê Jeremia, Here, dit help nie. Hierdie volk gaan sê, hulle wil hulle eie wil nastreef. Elkeen wil sy eie koppige, slegte lewe lei. Maar daarom stuur God juis vir Jeremia na die potterbakker toe en sê, is ek nie in staat om met hierdie volk te maak soos die pottebakker met die klei nie. Soos klei in die hande van die pottebakker, so is julle in my hande, huis van Israel. Het is asof God vir Jeremia hier sê, ek is die pottebakker, die volk is die klei. God wil Israel vorm, God wil Israel gebruik om te lewe volgens die doel wat hy vir hulle het. En hierdie pottebakker het 'n spesifieke doel in gedagte gehad. Hy is besig om 'n kleihouer te maak. Net so het God vir elkeen 'n spesifieke doel. Hy het 'n doel vir hierdie volk en hy wil hê hulle moet daar volgens lewe. En hy wil hulle daar volgens vorm. Maar hierdie vorming wat God vir Israel in gedagte het, is dalk nie wat hulle vir hulle self in gedagte het nie. Ons hoor in Jeremia se roepingsverhaal wat ons so 2 sondae terug gelees het, waar God vir Jeremia sê, ek stel jou aan oor nasies en koninkryk om uit te ruk en af te breek, om ten gronde te laat gaan en plat te slaan. Maar ek stel jou ook aan om te bou en te plant. En ons hoor hierdie woorde weer in ons teksgedeelte vandag. God dreig om uit te ruk en af te breek, maar as die nasie sal bekeer, sal hy jammer wees oor die onheil wat hy vir hulle beplan het. Ons lees God wat sê, een ander keer sê ek oor 'n nasie dat ek sal bou en plant, maar as hulle nie na my stem luister nie, sal ek jammer wees oor die goeie wat ek gedink het om aan hulle te doen. Ons hoor weer eens hier van die waarskuwing wat God vir hulle het. Bekeer, luister na my stem, anders gaan ek afbreek en uitruk. En natuurlik, dis die Israeliete. Hulle het nie bekeer en geluister nie. En daar is hulle toe in ballingskap. Hulle stad word verwoes, hulle tempel word verwoes. Hulle sit vernederd, hulle identiteit is weggeneem. Hulle is verwoes. Maar is belangrik om hier te besef, God se plan was nooit om hulle te verwoes nie. Die boodskap wat God vir Jeremia uit hierdie pottebakker se hande wil wys, is dat God se bedoeling was nie om hulle te vernietig nie. En ons sien dit in die pottebakker wat se kleihouer misluk het. Hy het nie hierdie klei weggegooi wat hy so lank aangevat het om te vorm en te meng om die regte tekstuur te kry nie. Die pottebakker het dieselfde klei gevat en van vooraf dieselfde houer probeer maak.
God's plan is niet om voor Israël te vernietigen, nie, maar eerder om hulle te herstel. En wat interessant is, van hierdie tekstgedeelte is, dat ons lees nooit wat die eindproduct van die pottebakker is nie. Van die pottebakker is nog niet klaar nie. God is nog steeds bezig. God is nog steeds bezig met die klei. God is nog steeds bezig met die volk. Al is hulle hardkoppig en opstandig. Hulle bly in Godse hande. God bly hulle vorm. Al draai dit nie uit soos wat God beplan het of die volk beplan het. Elkeen van ons staan ook nou voor ogen voor hierdie pottebakker en ons sien wat hy met die klei maak. So my vraag is, wat hoor jy voor ogen? Wat wil die Heere vir jou kom sê deur die hande van die pottebakker? Ek dink hierdie tekst nooi ons uit om na te dink oor ons eie lewe. Lewe is nie aldag eenvoudig nie. Ons weet het, soms maak ons verkeerde besluite, soms loop dinge skeef, soms loop die lewe onbeplande pad met ons. Of soms is ons ook net soos die Israëlieten net hardkoppig en opstandig. Maar hier hoor ons, dat ons in Godse hande is. God is soos die pottebakker wat geduldig met ons sit en vorm. Maar wat interessant is, God vorm ons juis vanuit die lewe wat ons voel een mislukking is. God vorm ons juis van die mislukkings, vanuit die foute wat ons gemaakt het, vanuit ons seer vorm God ons. Ons moet nooit na ons lewe kyk as 'n hoopie vormlose klei nie. Maar ons moet na ons lewe kyk met die boodskap van Jesus Christus. God gooi nie hierdie klei weg nie. God gooi dit nie weg as die wentelende wiel van hierdie lewe ons soms breek nie. En jy het ook nie uitkom soos jy veronderstel is om uit te kom nie. Of ons, dit maak nou nie saak of jy misluk het nie, dit maak nie saak of het is as gevolg van sonde nie, of as gevolg van die noodlot nie. God gooi jou nie weg nie. En dit is die boodskap van die evangelie, van Jesus Christus, wat ons in ons lewe moet raak sien. Het is ook die boodskap van die kruis. Want aan die kruis het Jesus sy hande was deurboor. En as ons na Jesus' gekruisigde hande kyk, leer ons iets van Godse hande. Hierdie hande met gate en wonde in, is nie hande wat weggooi, beskuldig, straf en sla nie. Hierdie is hande wat vol deernis is. Het is hande wat mense eerder in liefde omvou. Eerder as om weg te gooi. God gooi nie weg nie. En dit is ook die boodskap van die doop wat ons vandag gevier het. God bly vir ons een God. God bly vir Israël een God. Al kies hulle nie altyd om op hom te vertrou nie. En al is hy hoe kwaad en moedeloos, God bly een God. Al kies hulle ander dinge as belangriker. God gooi nie weg nie. Dit gebeur wel dat soms God ons 'n bietjie wil afbreek, omdat ons hardkoppig kan wees of eie wys kan wees, maar weggooi nooit. God sal eerder weer van vooraf begin werk en van vooraf weer begin vorm. Ek het op hierdie gedig afgekom, die gedig se naam is Drie Lyk, en ek wil dit met julle deel. Dit gaan soos volg: my vuil, my stank wil ek uit my hê, jaag dit nie weg nie, weg kom terug. Neem dit in u op, grond van my wese, verwerk dit, versoed dit tot kraakvars lewe. Aarde waarin alles wat boos is vergaan, verpulver my fyn, verander my grondig.
tot stof waaruit ek opnuut kan kiem, kan verrys met my beste in my behou, eindelijk myself, myself in u. Nou, hierdie gedig, in hierdie gedig gebruik die digter eigenlijk die beeld van kompos. En dit is nou seisoen van skepping, so ek het gedink, dit is een gepaste gedig. God gebruik juist die vuil, die stank in ons en verwerk dit in iets wat voed, wat lewe gee of wat juist die mooi uitbring. En in die vuil of die stank waarna die gedig verwys, is juist hierdie ding in ons lewe waar ons skaam is, verleë oor is, hierdie seer, hierdie broosheid. En God verander dit in iets wat lewe gee. En dit is eintlik ook die ding van kompos. Dis hierdie oorblyfsels, hierdie nie lekker van kos, soos byvoorbeeld die skil, wat nie weggegooi word nie, maar wat juist teruggegooi word in die aarde, in die grond, en het verander in iets lewenswaardig. Dit is hierdie oorblyfsels, hierdie nie lekker dele waar die grond weer kom voed. En net so is dit in ons lewe. Maar ons sal slegs hierdie vorming in iets lewenswaardig kan beleef, as ons hierdie dinge, hierdie seer, hierdie broosheid, hierdie mislukkings, as ons dit oorgee aan God. Want dan kan God dit neem, dit transformeer, dit vorm en dit bruikbaar maak. Hierdie gedig beeld eintlik dieselfde uit as ons teksgedeelte oor die potterbakker, oor die klei. Die potterbakker gooi nie hierdie mislukte, ons kan sê vuil klei weg nie, maar gebruik dit weer. Gebruik dit om weer lewenswaardig iets te skep. En ons hoef nooit aan hierdie potterbakker sy vermoë en sy geduld te twyfel nie. Want sit, sal hierdie pottebakker sit en vorm. En binne hierdie seisoen van skepping, kom sê hierdie teks eintlik vir ons, dat God is die skepper, die pottebakker, die kunstenaar, die vormer van ons lewe. Alles en allemaal is in sy hande. Maar ek wil afsluit met 'n vraag. Wil ons in hierdie skepper, pottebakker, kunstenaar, vormer, sy hande wees? Wil ons daar wees? Is ons bereid om deur God sy hande gevorm te wees? Is ons bereid om ons seer en ons broosheid en alles, die dinge waar ons so verleeuwer is in ons lewe, is ons bereid om dit vir God te gee en daardeur te werk? Of is dit net makliker om soos die Israeliete te wees? Weet jy, ek sal net my eie lewe lei. Maar ek wil jou vandag uitdaag. Ek wil jou uitdaag om jouself vir hierdie pottebakker te gee. Wees gewillig om jouself soos klei in God se hande te plaas. Sien hoe jy jouself blootstel aan hierdie God. Al jou bekommernisse, jou mislukkings, jou seer, jou broosheid, jou hardkoppigheid. Gee dit voor God. Want baie keer sien ons omstandighede raak. Ons sien net die dinge wat seer maak en wat druk. Maar wanneer God na ons kyk, na ons omstandighede kyk, sien God waarde. God sien die nuttigheid, God sien die potensiaal. Hy weet waarheen hy met jou op pad is. Hy is besig om elke een van ons te vorm. So ek wil jou uitdaag. Laat toe om elke deeltjie van jou, in jou, laat toe dat God dit skep, voortdurend vorm in jou lei. Tot hierdie
waardevolle kleihouer waarbinne 'n skat is. Ek daag jou uit. Amen. Kom ons bid saam. Skepper, vormer, kunstenaar, pottebakker. In hierdie oomblik vra ek dat u al ons seer, mislukkings, broosheid, hardkoppigheid, opstandigheid sal neem. Ons gee dit vir u. En ons weet dit is nie maklik nie. Ons is nie altyd bereid om deur al hierdie seer, woede en goed te werk nie. Dis nie altyd 'n maklike pad nie. Dis nie altyd maklik om gevorm te word of om hier en daar afgebreek te word en weer opgebou te word nie. Maar die eindproduk kan iets soveel moois wees. En dit is my gebed vir elkeen wat vanoggend hier sit. Dat hulle sal besef, dit is nie maklik nie. Lewe is nie aldag eenvoudig nie, maar God is besig en ons is in sy hande. En niks kan ons uit sy hande ruk nie. Niks kan ons van sy liefde skei nie. Mag ons iets hiervan beleef. Mag ons oorgee. En nie soos die Israeliete wees wat ons eie lewe te probeer lei nie. Maar totaal en al vertrou op u. Want u is die skepper wat 'n spesifieke doel vir elkeen van ons het. So ek wil so braaf wees as om te sê, vorm my Here, hou aan vorm. Bid dit alles in u naam. Amen. Hallo julle en baie dankie dat julle ingeskakel het by ons aanlyn. Op hierdie online platform word ongelukkig nie al die afkondigings genoem nie, so as jy iets gemis het of jy het vrae oor wat in ons gemeente aan die gang is, hou asseblief ons gemeente se kommunikasie platforms dop. Dit is nou WhatsApp, Facebook en selfs D6 en so bly jy ingelig oor wat alles in die gemeente aan die gang is. En so bly soos wat ons is, dat ons jou online keuse van kerk is of jou online keuse vir diens is vandag of een van hulle, wil ons jou graag nooi om een van ons eredienste by te woon. Die gemeenskap van die gelowiges is natuurlik daar waar 2 of 3 in die naam van Jesus by mekaar kom, maar dit is belangrik om saam met 'n klomp ander mense wat nie saam met ons bly nie, nie soos ons is nie, ook te aanbid en Bybel te lees en te bid. En dit gebeur by eredienste. Ons dienste begin 8:30 by ons by Kusweg en 10:00 hierso by die lofsentrum waar ons hierdie video opneem en dit sal lekker wees om jou daar ook te sien sodat ons dat julle net vir ons kan sien maar ons ook vir julle kan sien en ons saam kan bid en aanbid in die gemeenskap van die gelowiges. Ons sien julle dan by ons eredienste.